Ons dankbaar vir jou hierso op 'n maandag aand, die tyd van uitkoop, om saam met ons te wees. Weet, het raak 'n lang dag en besige tyd, maar ons is dankbaar vir u wat hier is. Kom ons sit net so dan, bid ons saam. Stuur Here, u lig en u waarheid, laat die ons lei. Laat die ons bring na die heilige berg, Here, en in die heilige teenwoordigheid. Amen. Wil u nooi om te staan? Dan begin ons die diens deur die lied soos hy verskyn, net vers 1 en 2. Red verlore gaan, soek die wat sterwe, ruk hulle ontver, myn tyd sonde en dood, ween die dwalendes, reg op wat struikel, bring hul die liefde van Jesus so groot. Red wat verlore gaan, soek die wat sterwe. Jesus is liefdevol, Jesus kan red. Hoe hy geminnag word, immer nog wag hy, wag om boetvaardiges lewe te gee. Pleit met al vriendelik, pleit nogmaals dringend, elkeen wat glo, vind vergeving en vrede. Red wat verlore gaan, soek die wat sterwe. Jesus is liefdevol, Jesus kan red. Baie dankie, kan maar sit, en jy kan saam met ons die woord van die Here oopmaak, by Filippense hoofstuk 2, selfde teks as wat ons gisteraand gelees het, Filippense hoofstuk 2, mag hier die woorde so in ons ingedring word, mag ons dit oordink en vasbrand in ons harte. Filippense hoofstuk 2, voordat ons daar saam lees, kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons in hierdie aand kan saam wees, Here oor die algemeen, kry 'n mens, mense nie, in die week, want die wêreld en die tyd waarin ons lewe, hou die mens so besig, dat daar nie tyd is vir u nie. Hoe bevoorreg was die disippels, om hulle self daar in 'n bovertrek te kon toesluit, en u aangesig te soek, vir 10 volle dae. En dis gedurende hierdie dae, Here, van laas donderdag tot sondag wat kom, wat die begeerte in ons hart is, om 'n vlam in ons aan die brand te steek, besoek u werk, o Here, en stuur u heilige vuur op ons, sodat ons u woord daar sal gaan uitleef daar buite, daar waar dit saak maak, dat ons terdee sal besef die waarheid van die woord en die ergheid van die lewe hierna. Ek dink aan daar die woorde, goeie nuus en slegte nuus. Die goeie nuus is daar se lewe hierna. Die slegte nuus is daar se lewe hierna. Hang af van watter kant van die lyn mense staan. En nou vra ons Here, open die woord, open die gedagtes, hou vir ons, so dat u verheerlik sal word. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Filippense hoofstuk 2 vanaf vers 5. Want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig, deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem,
en aan die mens gelyk geword, en in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word, tot hy dood toe, ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog, en aan hom 'n naam gegee wat bo enige ander naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel, wat op die aarde en onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. Net tot sover dan vereers. Nou gestuur en gesê hierdie aand en besonder praat oor die verdoemenis, die hel. En ons weet, dis nie 'n gunsteling onderwerp om oor te praat nie, ons sal nou meer daarna ook kyk, maar dat het in die skrif na vore kom, en baie na vore kom, is vir ons duidelik. Maar as ons praat in hierdie aand oor 'n tema, wonder ek sal die tema nie wees, 'n vraag wat in baie mense gemoede se gemoedere is, is daar verskillende lae in die hel? Gaan sommige dit erger hê as ander? Ons oor die algemeen dink nee, maar kom ons kyk in hierdie aand wat sê die skrif, en dan nog 'n paar gedagtes. Ons het gekyk sonoggend na 'n boek wat geskryf is met die naam van Love Wins, deur Rob Bell, waar hy gesê het dat hy glo, soos die Rooms-Katolieke Kerk, dat ja, daar is mense wat hel toe gaan, maar hulle gaan net vir 'n rukkie hel toe. Rob Bell sê, niemand moet vir hom sê, dat die Here gaan mense vir miljoene jare hel toe stuur nie, net vir 'n oomblik, totdat jou sonde uitgebrand is, soos die Rooms-Katolieke Kerk glo in die vage vuur, net totdat jou sonde uitgebrand is, dan sal die liefde van God jou oorwen na die hemel toe. Ons het sonderdag daar die verhaal vertel van William Pose, 'n godlonaar, wat op sy sterfbed gelê het en gesê het, ek het geen begeerte om reg te maak met God nie. Hy sê, ek het geen berou oor my sonde nie. Hy sê, wanneer ek die gelukkigste is, is wanneer ek God kan vloek of sy naam uiteindelik gebruik. Hy sê, dan is ek in my gemoed die beste. Dan voel ek goed. Die drie gedagtes wat hy gesê het, ek het die seun van God oor en oor en oor gekruisig. Sy tweede woorde wat hy gesê het, ek wil niks anders hê nie, die duiwel kom haal vir my. En dan sy derde gedagte, toe ek kon, toe wou ek nie. Maar nou dat ek wil, nou kan ek nie. En hy besef daar sy genade, dat hy het reeds uitgeloop, want hy het geen berou oor sy sonde gehad nie. Daarom dan dat hy in daar die verskriklike toestand gesterf het. Ons het gehoor wat skryf ouens soos Leonard Ravenhill oor die hel. There's a million ways to hell, but there is only one way to God. En dis deur Jesus Christus. Leonard Ravenhill het gesê, daar's geen traan in die hemel, geen glimlag in die hel, geen hartseer in die hemel, geen blydskap in die hel. Sê het Spurgeon het baie woorde gemaak, maar as daar een woord is wat u kan onthou van Charles Spurgeon, is hoe hy in die strate geloop het en geskree het, turn or burn, draai van julle sonde en keer julle na die Here, of anders is dit verniet, vir ewig verlore. Ons het gekyk sonoggend dat God het die hel gemaak vir die duiwel en sy engele. Dit was nooit sy intentie om dit te maak vir die mens nie, maar toe die mens afvallig raak en die duiwel as te ware begin dien, is dit ook vir hulle. Ons het gesien dat die hel is 'n tyd, is 'n plek wat ewig sal brand, dat dit nie nodig gaan wees vir mense om die hel aan die gang te hou nie. As God het gemaak het, sal God dit aan die gang hou. Wat is die verskil tussen die doodryk en die hel? Die een is 'n aanhoudingsplek, totdat die mens gevonnis word, geoordeel word, en dan die hel as ewige straf sal ondergaan. En dan vanaand begin, is daar verskillende grade of straf in die plek met die naam van die hel. Een predikant het eendag gesê dat hy dink predikers
sal die ergste graad van pyn ondergaan in die ewige verderf. Predikers wat nie gered was nie. Predikers wat het gedoen het met ander intensies. Predikers wat nie lief was vir sele nie, maar het het gedoen vir 'n werk. Het al gehoor baie keer dat mense sê, nee, my oupa was 'n predikant, my pa was 'n predikant, daarom het ek ook maar een geword. Nooit onder oortuiging van sonde nie, nooit gered nie, maar staan sondag na sondag in die kansel. Ander doen dit weer vir die geld. Soos baie van die sangers sê, hoekom sing hulle gospel liedjies? Want dis waar die geld is. Hoeveel predikante preek die preek omdat dit nie gaan oor die Here nie. Nie preek omdat dit gaan oor die Here Jesus nie. Preek om allerhande ander redes. In Jakobus 3 vers 1 begin ons. En daar staan, moenie, baie leermeesters, wees nie my broeders, omdat julle weet dat ons 'n groter oordeel sal ondergaan, skryf Jakobus. Wees versigtig, daar is so baie, wat vandag jy kan maar hoor. 10-10-1 is daar iemand by jy werk, wat sê, nee wat, ek is 'n pastoor. Gou 'n kursus geloop, van hoe om sekere goeders te doen, en dan is hulle 'n pastoor. Terwyl die oordeel daarvan nie besef nie, die Bybel sê vir ons, moet nie baie leermeesters wees nie, en wees versigtig, as te ware ek self, ek gaan 'n groter oordeel voor God ontvang, hoe groter my voorreg, hoe groter my verantwoordelikheid, hoe groter my verantwoordelikheid, hoe groter my oordeel voor God eendag, as ons verkeerd omgegaan het met die woord. Volgens die skrif is swaarder straf. Een predikant sê, ons kry baie keer mense jammer, wat in vandaar die massiewe kerke sit, ek dink aan Jill Osteen se kerk, wat 10.000 mense kan vat, en ons kry daar die mense baie keer jammer, wat daar sit, want hulle sit onder die prediking van hierdie godloonaar, en arme mense word mislei. Is dit so? Is dit daar die arme mense? Of het die mens 'n keuse gemaak dat daai predikant is as te ware die toren en die oordeel van God oor hulle? Hoekom? Want in die laaste dae sal mense vir hulle 'n menigte leraars versamel wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. Mense sal vir hulle predikante soek wat hulle aan die gehoor streel. So nee, dit is nie daar die arme mense wat in die banke sit nie. Daar die mense het gekies. Die prediker is die toren van God oor hulle, want hulle het gekies. En net so gaan daar die predikant ook voor God staan. Lukas 12 vers 47. En daar die dienskneg wat die wil van sy Heer geken het. Hoor jy? Daar is predikante wat die wil van God ken, wat die woord van God ken, wat weet die vereiste is weergeboorte. En daar die dienskneg wat die wil van sy Heer geken het en nie klaar gemaak het, of volgens sy wil gedoen het nie, sal met baie sla geslaan word. Hoor jy? Ek dink aan die woorde van Benny Hinn, sy broerskind, wat vir sy oom gevra het, asseblief keer toch terug na die evangelie toe. En hy het vir 'n oomblik vir 'n maand of twee teruggegaan na die evangelie, en onmiddellik is hy weer terug na die 5, word al 5 movement toe, en hy vra, hoekom? Toe sê, daar is niks geld in die evangelie nie. En daar die dienskneg, wat die wil van sy Heer geken het, sal met baie sla geslaan word, Lukas 12 vers 48, maar hy wat nie geweet het nie, en gedoen het wat sla verdien, sal met min sla geslaan word. Hoor jy die Bybel praat, van verskillende straf, wat in die hel gegee sal word vir mense.
Lukas 12 vers 49. Ek het gekom om vuur op die aarde te werp en hoe wens ek dat dit al aangesteek was, sê die Here Jesus. Daar gaan 'n dag aanbreek wanneer die mens voor God gaan staan en verantwoording moet doen. Goeie nuus en slegte nuus. Goeie nuus is ons gaan voor God staan. Die slegte nuus, ons gaan voor God staan. Hang af wat ons in ons lewe gedoen het, goed of kwaad. Verantwoording gaan ons doen, sodat elkeen kan ontvang wat hy in hierdie liggaam verrig het, of het goed was of kwaad. Mense kies wat hulle wil preek. Mense kies wat hulle wil hoor. Ek wil vanavond vir u sê, u kan doen net wat u wil. Die meerderheid van u woon nie meer onder u ouers se dak nie. En u kan doen net wat u wil. U kan glo net wat u wil. U kan na enige kerk toe gaan net wat jy wil. Maar wees verseker, ons gaan eendag voor God staan. En elkeen gaan alleen voor God staan en verantwoording moet doen. Daar is groepe wat bekend staan as The Word of Five Movement, Benny Hinn, Jill Osteen, Joyce Meyer en talle ander. Daar is New Age groepe soos Rob Bell, Brian McLaren, Oprah Winfrey. Daar is ons soos die nuwe hervorming, nuwe hervormers. In Suid-Afrika, manne met die naam van Sakkie Spannenberg, Daniel Veldsmann, Ben de Tooi, Prof. Andries van Aarde, Prof. Lina Spies, Prof. Yuri Leroux. Ouens wat, kyk wat sê die skrif, en dan vat hulle dit, en hulle gaan as pris daarteen om die skrif verkeerd te bewys. Okkultiese groepe, Jehovah Getuies, Sewendaagse Adventiste, Boeddhiste, Moslems, Rooms-Katolieke, allemaal wat voor God gaan staan en verantwoording moet doen. Mense wat opsetlik die waarheid verdraai om by hulle te pas. As ons kyk, die hele skrif is deur God ingegee en alles is tot ons beskikking, maar steeds kies ons wat ons wil hoor. Ek hou vir u voor Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Sê die volgende, want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar vir ons geen offer vir die sonde meer oor nie, maar 'n verskriklike verwagting van vuurgloed en oordeel, wat die teestander sal verteer. As iemand die wet van Moses verwerp, sterf hy, sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. En dan vers 29 sê hier die woorde, hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy verdien, wat die seun van God vertrap het, en die gees van genade gesmaad het. Hoor julle wat sê die skrif? Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy verdien, wat die seun van God vertrap het. En die bloed van die Nuwe Testament, waardeur hy geheilig is, onrein geag, ander goed gepreek het in plaas van die bloed. Hoeveel swaarder straf sal hulle ontvang, wat die Here Jesus verneder en ander goed verhoog. Want ons ken hom wat gesê het, my kom die, die wraak toe, ek sal vergeld spreek die Here sal sy volk oordeel. Hoe lief is die mens om te sê, wees jy om my te oordeel. Hoe vreeslik gaan het wees, om voor God te staan, en God doen die oordeelwerk. Terwyl ons vandag by mense pleit, Hebreërs 10 vers 31 sê, vreeslik, vreeslik is dit om te val in die hande van 'n lewende God. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal kerke verdien, predikers verdien, mense verdien, wat die Here Jesus een kan toeskuif, en hulle besig hou met baie ander dinge. Hoeveel swaarder straf, dink julle? Baie duidelik aan die woord van die Here, gesien een gedeelte, praat van sommige sal met meer sla geslaan word, ander met minder sla, sommige se as se straf sal erger wees, vooral ons in die Nuwe Testament, ons wat die Bybel
ons beskikking het, ons wat kerke tot ons beskikking het, sosiale media, hoeveel preke is daar? Mense is al blink gepreek. En steeds kom hulle nie by die Here uit nie. Romeine 1 vers 18 tot 32 sê dat die toren van God, die toren, die woede van God word van die hemel af geopenbaar oor al die ongeregtigheid van die mens wat in sonde lewe. En dan sê hy daar, manne met manne en vroue met vroue. God het hulle oorgegee aan hulle eie hartstogte. En vers 32 sê dat die mense wat sulke dinge doen, die dood verdien, maar die dinge nie alleen doen nie, maar ook hulle goedkeuring daaraan skenk. Sê vir my, wie gee vandag die goedkeuring? Kerke. Kerke. Gee hulle goedkeuring. Sê vir my, wat gaan word met daardie kerkse predikante? Gaan hulle eendag in die hemel staan en die Here gaan vir hulle sê, kom geliefdes, beerf die koninkryk wat vir julle voorberei is, of sal die Here vir hulle sê, gaan weg van my, julle vervloektes, ek het julle nooit geken nie. Hoeveel swaarder straf, dink ons, sal hulle verdien, wat die woord van die Here verwerp het. Ek dink aan ander mense wat weer van my baie keer sê, dominee, die Here is so goed vir my, daarom geloof ek gereed. Omdat het goed gaan met jou, omdat die Here reën gee, omdat jy gisteraand 'n bord kos gehad het, maar 'n dak oor jou kop is, daarom, nee, die Here het my lief, die Here, ek is kind van die Here, want die Here sorg vir my. Romeine 2 vers 4 tot 5, of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid en verdraagsaamheid en lankmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil bring nie. Dis juist die goedheid van God wat veroorsaak dat mense na hom toe moet kom. En nou gebruik mense dit as 'n bewys om te sê, nee, ek is gered. Terwyl die skrif baie duidelik sê, dat God is juist goed, sodat mense na hom toe moet kom. Dis wat die gedeelte sê. Omdat hulle nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei nie, maar ooreenkomstig die verhardheid van en onbekeerlike hart, oor hierdie woordjie, vergader. Wat beteken dit? Om by mekaar te maak. Sommige van ons maak goed by mekaar, ons kan nie iets weggooi nie, het sal al le, maar al gebruik ons dit vir 10 jaar nie, maar het sal al le. Hoor wat sê die woord van die Here? Maar ooreenkomstig jou verhardheid en onbekeerlike hart, vergader jy vir jou toren, vir die dag van oordeel. As 'n skat in die dag van toren en die openbaring van die regverdige oordeel van God, mense maak vir hulle toren by mekaar, dat die toren van die Here word opgebou, hulle vergader dit vir hulle, omdat God goed is, God genees, God voorsien, en steeds keer hulle nie tot die Here nie, weens hulle onbekeerlike harte. Volgende tekst is Matteus 23, vers 13 tot 15, dit gaan hoofsaaklik oor die skrifgeleerdes. Maar wee julle skrifgeleerdes en fariseers, dit was daar destydse predikers in die tyd van die Here Jesus, hulle wat die woord moes preek, hulle wat moes sê, hier is die Messias, dis hy, ontvang hom. Maar die Here Jesus spreek teen die predikers van daai tyd. En hy sê, wee julle skrifgeleerdes en fariseers, geveinsdes, want julle sluit die koninkryk van die hemel toe vir die mense. Want julle self gaan nie daarin nie. En die wat sou ingaan, laat julle nie toe om in te gaan nie. Kan jy dink, daar is die gevolge van skrifgeleerdes en fariseers, dat mense nie kan ingaan in die koninkryk van die hemel nie, want hulle sluit die koninkryk van die hemel vir mense toe, want hulle verkondig 'n ander evangelie, 'n ander boodskap, hulle verkondig nie die kruis nie, maar 'n ander boodskap. Vers 14, wee julle skrifgeleerdes, fariseers, geveinsdes, want julle eet die huise van die weerwees op, en doen skynlang gebede, daarom sal julle 'n swaarder, daarom sal julle 'n swaarder oordeel ontvang. Hoeveel keer het ons nou gelees van meer sla, groter straf, vergader vir hulle toren,
swaarder oordeel ontvang, wie julle skrif gelees en fariseërs gevangenes is, want julle trek rond van see tot en land, en om een bekeerling te maak, en as julle hom gevind het, maak julle hom 'n kind van die hel groot, tweemaal erger as julle self. Die skrifgeleerders en fariseërs het nie die Here Jesus verkondig nie. Maar toe die Here Jesus op die toneel verskyn, toe hulle geweet, hierdie is die Messias. Maar hulle het die vinger weggewys en in teendeel vir Judas geld gegee. Klink dit soos eerlike manne, wat vir Judas geld gee, om Jesus aan hulle te verkoop. Klink dit soos eerlike manne. Johannes 11 vers 49 tot 50. En een van hulle, Kajefas, wat daar die jaar die hoofpriester was, sê vir hulle, julle weet niks nie, en denk nie daaraan nie, dat het vir ons voordelig is. Dit is vir ons voordelig, dat een man vir die volk sterf, as waar die hele nasie omkom. Dit is voordelig vir ons, dat ons Jesus kruisig. As ek die skrifse ondersoek en daai gedeelte in besonder, kom ek achter dat die fariseers en sadduseërs het geweet hy is die seun van God. Maar vir hulle, om die Romeine vry te spring, is beter dat een man omkom, as dat ons allemaal omkom. Dit is voordelig vir ons. Hoe vreselik is predikers, preek, wat voordelig is vir hulle self. Hulle is die, wat die poorte van die hemel vir ander toegehou het, soort hulle nie daar kon ingaan nie. Vir wie sê die Here dit? In Matteus 7 vers 21 tot 23, wanneer hy sê, baie, sê dit vir die kerke, of sê dit vir die onbekeerlike wêreld die goddeloos is, wanneer hy sê, baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam duiwels uitgedryf, in u naam kragtige dade gedoen nie. Met wie praat hy? Met die kerk. Is hom met die kerk besig is. Ons het in u naam geprofeteer, en dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg. Kerkmense, wat hel toe gaan. In Lukas 13 vers 24, sê die Here Jesus die volgende, stry hard om in te gaan deur die nou poort, want breed is die poort, wyd is die pad wat na die verderf lei, daar is baie wat daar deur ingaan. Wanneer die eienaar van die huis opstaan en die deur gesluit het, en julle begin buitenkant te staan en aan die deur te klop en sê, Here, Here, maak vir ons oop, sal hy antwoord en vir julle sê, ek ken julle nie waar julle vandaan is nie. Kerkmense, en ons sien hier, daar gaan die tyd aanbreek, wanneer die deur gesluit gaan word, wanneer die genade uitloop, wanneer die uurglas klaar is, wanneer mense genade tyd verby is. Lukas 13 vers 26, dan sal julle begin sê, ons het in u teenwoordigheid geëet, en gedrink, en u het op ons strate geleer, en hy sal sê, ek sê vir julle, ek ken julle nie waar julle vandaan is nie, gaan weg van my julle werkers van ongeregtigheid. Daar sal geween wees en geknars van tande, wanneer julle Abraham en Isak en Jakob en al die profete in die koninkryk van God sal sien, maar julle self buitentoe gedryf sal word. Baie kerkmense, wat 'n swaarder straf sal ontvang, kerkmense wat die woord van die Here gehoor het, kerkmense wat die woord van die Here gehaat het, predikers wat op kansel staan en kompromie maak met die wêreld in plaas om die woord te verkondig. Hoor wat sê Jesegiel 22 vers 26, sy priesters, wat doen die priesters? Sy priesters verkrag my wet en ontheilig my heilige dinge, dit is in heilig en onheilig, maak hulle geen onderskeid nie. En die verskil tussen onrein en rein, mag julle nie te kenne nie. Daarom maak hulle my hulle oë toe, vir my sabbate.
word onder my, ek word onder hulle ontheilig. Jesegiel 22 vers 28. En sy profete, waarom sy profete? En sy profete pleister vir hulle met loskalk deur bedrieglike gesigte te sien en te sê, so sê die Here, terwyl die Here nie gesê het nie. Hoeveel keer is daar waarskuwings in Malachi 2, baie ander tekste, teenoor die predikers. 'N ander verhaal wat die Here Jesus vertel, of nie 'n verhaal nie, meer 'n teologie wat die Here Jesus vertel, die woord verdraaglik word gebruik. Die woord verdraaglik beteken anektateros, wat beteken makliker. Dit sal verseker is makliker wees as vir ander. As u vir 'n oomblik dink aan Sodom en Gomorra, vreselike plek gewees, nê? Dat die Here het met al steen op hulle gegooi. Ons sal dink, hulle sal dalk die swaarste straf ontvang, stem jy saam? Maar nou sê die Here Jesus, in Lukas 10 vers 12, ek sê vir julle, dat vir Sodom sal dit verdraagliker wees, makliker wees, in die dag, as vir daardie stede, en dan sê hy, wee jou Gerasen, wee jou Betsaida, daardie twee, Gerasen en Betsaida, wee julle, hoekom? Want as die kragtige dare, want as in Tyrus en Sidon, die kragtige dare plaasgevind het, wat in julle plaasgevind het, sou hulle al lank hulle in sak en as bekeer het. As ander die boodskappe gehoor het, wat ons hoor, sou ander hulle met ander woorde al lank al in sak en as bekeer het, sê. Met ander woorde, hy sê, sal vir Sodom makliker wees. Nie dat dit vir hulle maklik sal wees nie, maar verdraagliker as vir baie ander. Maar vir Tyrus en Sidon sal dit in die oordeel verdraagliker wees as vir julle. Vers 15, en jy, Kapernaum, so dis die drie stede, Gerasen en Betsaida en Kapernaum, waar die Here sê, julle het soveel wonderwerke gesien, as ander die wonderwerke gesien het, wat julle gesien het, sou hulle al lank al hulle bekeer het. En jy, Kapernaum, wat tot die hemel toe verhoog is, jy sal tot die doderyk toe neergestoot word, sê die Here Jesus vir Kapernaum. Baie bewyse, dat het vir sommige verdraagliker sal wees in die oordeel, as vir ander. Daarom moet ons baie versigtig met hierdie woord omgaan. En seker maak, ons plaas Jesus in die senter van alles, dat ons nie die is, wat die woord van die Here verdraai, om by ons aan te pas nie. En ek wens ons kon vir ander predikers spreek, en as jy hoor ouwens spreek, 'n ander evangelie, preek nie Jesus nie, sal jy nie maar, sal ons nie maar, daar die mense aan die strot gaan gryp en sê, jylle lieg vir die mense. Ek denk aan Dominee de Vos, jare terug, as ek reg is hier in 1945, dan het die NG Kerk kerk gehad van 10 tot 11, en hulle het die, Dominee de Vos, hulle het van 8 tot 9, so dat hulle van, of ja, van 9 tot 10, so dat hulle van 10 tot 11 NG Kerk toe kan gaan, en dan het Dominee de Vos hulle in die karre se wind, in die, wat die Afrikaanse woord, vir die wipers, druk hulle traktaaikies daar binnenin, wat gesê het, die Hoerkerk, hulle het nie teruggestaan, hulle was nie bang nie, hulle het ouwens aangevat, in die publiek, omdat hulle die woord van die Here verdraai het. Ek lees weer Lukas 12 vers 47, en daar die dienskneg, wat die wil van sy Heer geken het, en nie klaar gemaak het, of volgens sy wil gedoen het nie, sal met baie sla geslaan word. Volgende gedagte waarna ons kortliks kyk is daar enige bevrediging
in die hel. Op hierdie aarde is daar baie goed wat ons bevredig. En as ons iets nodig het, dan kry ons dit en ons bevredig ons lichaam. Daar is baie goed wat ons kan geniet, soos kos en slaap en gemeenskap en vriende en al die goeders. Kan jy jouself indink, dat daar is 'n ou wat verslaaf is aan drank, verslaaf aan drugs. En vandag sal hulle enig iets doen, hulle sal steel, hulle sal uitmoor, maar hulle sal daai goed in die hande kry om die liggaam te bevredig. Maar kan jy jouself indink, in daardie dag, wanneer hulle in die poel van vuur is, en hulle het hier die hinkering, hier die onttrekkingssymptome, hier die lus na drank, om hulle te bevredig, en daar is niks wat hulle bevredig nie. Hou wat verslaafd aan dwelms, hy kan het indink dat hy moet sterf, en daar in die hel het hy lus vir dwelms, en daar is vir hom geen bevrediging nie. En ons wat denk, nee, ons gaan daar saam met mekaar wees, ons gaan mekaar kan geniet. Regtig? Is daar enige bevrediging in die hel? Ek hou vir u voor. Lukas 16 vers 24. En hy roep, Vader Abraham, wees my barmhartig. Asseblief, is daar nie net bietjie genade vir iemand wat brand nie? Is daar nie net 'n hand van ontferming wat uitgesteek kan word nie? Asseblief, Abraham, wees my net barmhartig en stuur net vir Lazarus, net om sy vinger in water te steek en my tong verkoel, want ek lei smarte in hierdie vlamme. En daar is niks nie. Daar is geen bevrediging nie. Kan u dit indink vir 'n ewigheid om daar te wees, u familie, u vriende, u kinders, u ouers, om na so 'n plek toe te gaan waar daar geen bevrediging is nie. En Abraham sê vir hom, daar is nie 'n manier nie. Daar is 'n kloof en ons kan nie. Hy vra. Baie keer as iemand vandag nog by ons kom en hulle pleit by ons, ag asseblief man, help my net. Sal ons dalk help. Hy vra vir Abraham. Ag Abraham, help my net. Help my net. Laat hy vuil Lazarus net 'n water, 'n druppel water. Dis al wat sy begeerte is. Het hy begeerte na 'n fancy kar? Het hy begeerte na 'n fancy huis? Het hy begeerte na 'n bankrekening vol geld? Wat is sy begeerte? Net 'n druppel water is al wat hy vra. Nie eers net 'n druppel water kan vir hom gegee word nie. Niks. Geen bevrediging nie. Jy weet, ek luister baie keer na mense wat pyn het. Vooral mense met rugpyn of mense met oorpyn of oë wat pyn of mense wat regtig seer het. En hulle kan nie wag om te sterf om van daardie pyn ontslae te raak nie. Kan jouself indink, mense sterf met pyn. En hulle maak hulle oë oop in die verdoemenis. En hulle ontvang 10 maal erger as wat hulle ooit gehad het. Dan skryf ons op die grafstene, rest in peace. Terwyl hulle die ewigheid weerklank van daardie woorde, Vader Abraham, wees ons toch net barmhartig. Soek net 'n druppeltjie water. Maar niks, niks word vir hulle gegee nie. Daar is sommige wat glo in die uitwissingsteologie, het jy al van hulle gehoor. Hulle staaf hulle punt op grond van Matteus 10 vers 28, wat die volgende sê. In die hel kan verderwe, die woordjie verderwe beteken apolomie, om te destrooi. So op grond van Matteus 10 vers 28, het baie die hoop, dat wanneer hulle doodgaan, dat hulle sal wees soos voordat hulle gebore was. Met ander woorde, net tot niet. Daar is nie lewe na die dood nie.
As jy dood gaan, gaan jy in 'n diepe slaap in. En dan is daar vir jou rus. Op grond van Matteus 10 vers 28. En jy kan verderwe in die hel. Verderf beteken destrooi. Jy sal tot niet gaan. Jy hoef nie te bekommer nie, jy kan in hierdie leef net soos jy wil. Jy gaan slaap, rustig slaap in die lewe hierna. Op grond van een teksvers. Hoop hulle op die uitwissingsteologie. Volgende punt, wie gaan oor die hel regeer? Jy het al baie keer gehoor, niks stokkie vier. Gaan die duivel in beheer wees van die hel? Gaan die duivel bevele gee? Gaan die duivel die mense pak slaag gee? Gaan die duivel heers oor hierdie plek van aanhouding? Of wie gaan daar oor heers? Openbaring 10 vers 20 vers 10. En die duivel wat hulle verlei het is in die poel van vuur en swaal gewerp waar die dier en die valse profeet is en hulle sal dag en nag gepynig word tot in ewigheid. Hoor jy? Die duivel en die valse profeet en die antichrist sal gepynig word tot in alle ewigheid, dink mense dan. Die duivel gaan heers. Die duivel gaan dit die ergste van hulle allemaal heen. Maar mense verkeer onder 'n wanindruk, wanpersepsie as hulle dink. Die duivel gaan heers. Nou wie gaan heers dan oor die hel as die duivel nie gaan heers oor die hel nie? Openbaring 14 vers 9. En die derde engel het hulle gevolg met 'n groot stem en gesê: "As iemand die dier en sy beeld aanbid en die merk op hulle voorhoof op hulle hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemengd ingeskink word in die beker van sy toorn, en hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam." Die wêreld sal gepynig word voor die heilige engele en voor die lam. Wie is die lam? Jesus Christus. Gaan die Here Jesus dan niks doen nie? As hy sien hoe hulle smarte deurgaan, hulle wat die merk ontvang het, gaan die Here Jesus dan nie vir hulle intree nie, of gaan dit wees in die teenwoordigheid, die lam gaan dit sien, en die lam gaan dit goedkeer. Hulle sal drink van die toren van die lam, want hulle het die lam op hierdie aarde verwerp. Die inwoners van die hel sal verseker drink van die grimmigheid van God. Die rook van hulle pyniging gaan op tot in alle ewigheid. Die rook van hulle pyniging gaan op voor die aangesig van die Here as 'n lieflike geur. Want hulle het sy seun verwerp. 2 Timoteus 1 vers 8 en 9. Hulle sal as straf ondergaan in die ewige verderf, weg van die aangesig van die Here. Kan jy dink? Die Here regeer oor die hel, maar sy gesig sal hulle nooit sien nie. Nooit daar die bevrediging hê om sy gesig te sien nie. Weg van die aangesig van die Here, maar die rook van hulle pyniging gaan voor hom op as 'n lieflike geur. Is God in die hel? Nee, God is nie in die hel nie. Hulle sal nie so bevoorreg wees om God daar te hê nie. Maar hy sal regeer oor die hel. Die Here sê in sy woord, jy moenie vrees vir die wat die liggaam kan doodmaak nie. Vrees hom liewer wat die liggaam en die siel in die hel kan verderwe. Vrees hom liewer. So nee, die duivel gaan nie heers oor die hel nie. Dis 'n plek wat God gemaak het, wat vir ewig en ewig sal brand. Volgende vraag is, moet daar oor die hel gepreek word? Ek kan vir u vra, wanneer laas het u 'n preek gehoor oor die hel? Wanneer laas het u 'n reeks preke gehoor oor die hel? Het u al ooit
gehoor, 'n reeks oordeel. Terwyl die Here Jesus 7 keer meer oor die hel preek as oor die hemel. Al word vertel of geskryf van 'n man met die naam van Charles Finney. 'N evangelis. En hierdie ou het rondgegaan, voordat hy in 'n dorp aangekom het, was een van sy vriende eers daar, en dan het sy vriend daar gebid vir 3 weke, en dan as Charles Finney daar aankom om te evangeliseer, dan gaan sy vriend weer na die volgende dorp toe, en begin hy weer te bid, en dan begin Charles Finney te preek. En daar word geskryf hoe hy vir 21 nagte 'n reeks het totdat mense uitkom. En hy maak nie uitnodiging dat mense moet uitkom nie. Vir 21 nagte preek hy hel in plaas van hemel. Hy preek oordeel in plaas van liefde. Hy preek die toren van God in plaas van welbehaal. Hulle sê vir 21 nagte klap hy hulle met die evangelie. Met die hel, met die toren, met die woede van God. En maak nie uitnodiging nie. Dat na die 21ste nag was die mense so soekend, so ryp, dat hulle het in die gangetjies vorentoe gekruip. En gevra, help ons net, dat ons gered kan word van hierdie verskriklike toren en woede en oordeel van God, wat eendag oor die mens gaan wees. Dan het hulle na die Here toe gelei, en aangegaan na die volgende dorp, en dieselfde toren, oordeel, hel gepreek. Nie, mense aan die gehoor gestreel nie, maar kliphard die woord gepreek. Terwyl ons in die tyd waar ons lewe, 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5, daar sal die tyd wees, wanneer die mens in die gehoor gestreel wil wees, en vir hulle 'n menigte leraars sal versamel, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en preek. A time will come when instead of shepherds feeding the sheep, you will have clowns entertaining the goats. Het Spurgeon gesê. Leonard Ravenhill het gesê, the church need some hell, brimstone and fire preachers. Hoe min predikante is daar in die geskiedenis wat geken word as ouens wat die hel gepreek het. Enkeles, Lambert van Sittert, at die Olwagen en baie oor die hel gepreek. Ek weet, Isaac Burger preek baie oor die hel. Dominee Dani Stein, Dr. Willie Maree van NG Kerk, kliphard gepreek oor die hel. Enkeles. Spurgeon het baie gepreek oor die hel en hy word genoem the Prince of Preachers. Jesegiel 3 vers 17 tot 19 sê vir ons die volgende. Mensekind, ek het jou as wag oor die huis aangestel. En as jy 'n woord uit my mond uit hoor, moet jy hulle van my kant af waarsku. Moet jy hulle van my kant af waarsku. As ek aan die goddelose sê, jy sal sekerlik sterwe, en jy waarsku hom nie, en spreek nie om die goddelose te weg, te waarsku van sy goddelose weg nie, en hom nie bekeer nie, sal ek die goddelose deur sy ongeregtigheid laat sterwe. Maar sy bloed sal ek van jou hande eis. Ons sing, moet ek gaan met leë hande, moet ek so my Heer ontmoet. Daar die lied moet dalk verander word. Moet ek gaan met bebloede hande, moet ek so my Heer ontmoet. Maar dan sê die Heer verder, as ek aan die ongeregtige sê, jy sal sterwe en jy waarsku hom, sy bloed sal op sy eie hande wees. Maar jy het jou siel gered. So ja, as ek in die woord van die Here lees, dan sê die Here, wie sal ek stuur? Wie sal vir my gaan? So ja, ons opdrag is om te gaan preek daar buite, om te verkondig vir mense. Het jy geweet
dat daar is verskillende lae in die hel. Het julle geweet wie gaan regeer oor die hel? Weet julle van die doodryk? Weet julle dat daar geen bevrediging in die hel gaan wees nie? Van ons eerder sê nee, ons wil nou nie die mense aanstoot gee nie. Ons gaan eerder nie hulle vertel van die hel nie. Sekere predikante skryf jy nou, geef vir mense net een inspuiting, om saggies hel toe te gaan. So ja, ons het 'n verantwoordelikheid, om daar buite te gaan vertel. Een laaste punt, en dit is, wat is die tweede dood? Die Bybel praat van die tweede dood, wat is dit? Daar is 'n Engelse woord wat sê, born once, die twice. Born twice, die once. As ons in hierdie wêreld ingebore word, dan is ons een keer gebore. Maar dan kom die woord, en jy ken die teks, in Johannes 3 vers 3, voorwaar, ek sê vir julle, as iemand nie weergebore word nie, 'n tweede keer gebore word nie, sal hy die koninkryk van God nie sien nie. Wedergeboorte is die werk wat God in die hart en siel van die mens doen. Johannes 1 vers 12 tot 14 sê, maar allemaal wat om aangeneem het, aan hulle het hy die mag om kinder van God te word, hulle wat nie uit die wil van die mens, of uit die wil van die mens, man nie, maar uit God gebore is. Met ander woord, daar is 'n diepere geboorte vir die mens om deur te gaan, sodat jy kan hemel toe gaan. Born once, die twice, born twice. Die only once. Net een keer sterf. Maar hoe verskriklik vir mense wat die Here Jesus nie ken nie. En in hierdie lewe nooit weergebore word nie. Hulle sal twee keer sterf. Die Bybel praat daarvan. Openbaring 20 vers 14 tot 15. En die dood en die doodryk is in die poel van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. Die hel is wanneer die mens as hulle sterf, dan gaan hulle die doodryk in. En dan sal hy in afwachting om voor die troon van God te verskyn, wanneer hulle geoordeel word, die straf ontvang, en dan moet hulle die straf gaan uitdien. Die lae, die verskillende, wat vir hulle wag. En dit, daardie wat permanent in die hel gewerp word, dit word genoem die tweede dood. Openbaring 21 vers 8 sê, maar wat die vreesachtiges aangaan, en die ongelowiges, en die gruwelikes, en die moordenaars, en tovenaars, die sonders, en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal, dit is die tweede dood. Hy sê vir die kinders van die Here in Openbaring 2 vers 11, wie oor het, laat hom hoor wat die gees van die gemeente sê, die wat oorwin, sal deur die tweede dood geen skade ly nie. Openbaring 20 vers 6, salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding, oor hulle die tweede dood geen mag nie. Hoe heerlik om te weet, ons gaan dalk sterf een keer, en dan is ons vir ewigheid by God. Maar ander, wat in hierdie lewe nie die tweede geboorte ondergaan het nie, sal vir ewig en ewig sterf in die poel wat brand met vuur en swaal. Liewe vriende, die Bybel praat baie oor die hel. Verskriklik baie. En die mens daar buite maak 'n bespotting. Dink dis speletjies. Sien uit na die trip. Ons luister na liedjies wat gaan oor "We're on the highway to hell. I would run down to hell and back for you." Besef nie waar oor die hel gaan nie. Die hel is die toren en die wraak van God van mense wat Jesus verwerp, wat nie weergebore word nie, wat nie die Here aanneem nie, wat nie gered word nie. Daar is so 'n plek, liewe vriende. En mag u en ek toch net uitgaan en by mense gaan pleit en hulle waarsku van so 'n plek.
Ja, hulle gaan vir jou sê, man, moet nie oordeel nie, of jy is een helle prediker, ach, of jy is een, jy is negatief. Wat moet ons doen? Soort mense die realiteit kan besef van so'n plek wat op hulle wag. Mag jy en ek vanavond een las hy op ons hart vir hulle wat sterf en na daar die plek toe moet gaan. Of, jy kan glo in die uitverkiesing. En glo in die wat, seker is uitverkies vir hemel, ander is uitverkies vir hel, ek gaan vanavond rustig slap, ek gaan myself nie bekommer oor hulle wat verlore gaan nie. Die Heere sal hulle bloed van ons hande eis. Mag die Heere ons help en ons genade gee, om in hierdie laaste oomblikke siele te win vir die Koninkryk. Amen, kom ons bid saam. Heer Jesus, daar is een hel van donkerheid en swaal wat brand met vuur en geen bevrediging, niks, terwyl ons vanaand met die evangelie sit, om vir mense dit aan te bied, so dat hulle weer gebore kan word, om te verkondig onder die mens, om Jesus het gesterf, Jesus het die straf gedra, vir mense, so dat hulle dit nie hoef deur te gaan nie. Here, sal ons nie maar aanhou, om die boodskap van die woord te verkondig nie. En as Jesus soveel 7 keer meer, oor die hel gepreek het as oor die hemel, behoort ons nie ook dieselfde te doen nie. Heer Jesus, geef ons die genade, geef ons die wysheid, om te verkondig daar buiten, dit wat u wel behaaglik is, om u en deur ons levens, deur ons mond en ons doen en late, te verheerlik. Dat ons nie eendag voor God sal staan, en u vir my moet sê, jy het hulle nie van die hel vertel nie. Here, baie dankie vir u getrouheid om by mense aan te hou en by mense te pleit. Here, mag ons hande vry wees van bloed van ander. Mag u vir ons vanaand die genade gee en die wysheid nie om mense weg te dryf van God af nie, maar om mense by die kruis uit te bring. Here, help vir ons. Ons kan so maklik mense wegdryf, maar help ons, Here, om te bid vir daardie siele, hulle deur te bid en dan by hulle te gaan pleit vir hulle siel, want U het dit betaal. Dankie, Here, vir hulle wat vanavond hier is. Rus die las op hulle harte en verheerlik U self in en deur elkeen. Amen. Kom ons staan, dan sluit ons af met hierdie lied. Ek weet nie of ken u hom nie.